Kan jy glo ons is nou al besig met ons derde een van oefen, oefen, oefen. Derde deel van oefen, oefen, oefen. Dis Oefen, Michelle. oefen, oefen. Dis Michelle se gunsteling woorde. Woo! Sê dit, Michelle, like you mean it. Nee, dis nie. Kom Michelle, sê dit soos jy moet hulle oortuig. Oefen, oefen, oefen. Okay, kom ons sê eers maar almal môre en dan werk ons Au. Michelle se entoesiasme. Okay, so ons het oefen, oefen, oefen. Dis waar dit gaan. Dis belangrik want ons is besig met wat? Ons is besig met 'n wat? Die Amazing Race. O, Die Amazing Race by die huis. Ek het by die huis gesê. Ja. So hou van so van. So ons moet reg kry vir die Amazing Race by die huis. Dit dis al. Dis hoekom ons oefen, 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 oefen. Ja. Maar belangrik, né? Belangrik, belangrik. Waar begin ons? By? By Jesus. Die afrigter. Okay, wie is beginpunt? Voor ons nou kom by die afrigter. Wie is ons beginpunt? Jesus. Ja. Ons begin by Jesus. By Jesus. Okay. So jy moet jou hart vir Jesus al gegee. Ja. Jy al jou hart vir Jesus gegee, dis baie belangrik. As jy nog nie het nie, vra vir mamma of pappa of vir iemand wat jou kan help of bel die dominee of bel my ek Of ek Michelle. by die dominee of ek Michelle kan hy ja. WhatsApp my. Ek tel nie. Ons by die kerkhuis, ja, maar maak 'n plan, maak 'n plan. Ja. Kontak ons, dis belangrik. Maak seker dat jy jou hart vir Jesus gegee. Dis belangrik. Okay. So ek gaan begin. So en ons gesê ons afrigter is ook Jesus. Ja, want hy het klaar die reis gehardloop. Ja. So hy weet presies wat ons nodig het. Ja. Dis hoekom dit so belangrik is. Ja. Okay, goed. Ja. Goed. So, Nee. wat sê die vers? Christus. Okay, so kom ons kyk of almal kan onthou wat ons moet doen. Want dit sê God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ja. En jy moet vers 17 ook lees, dis belangrik. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Ja, so Jesus het nie gekom om te sê, oh, kyk hoe baie sonde het jy nie. Ja. Hy het gekom en gesê, ek is lief vir jou, ek wil jou red, Ja. ek wil hê jy moet jou hart my gee. So dis baie awesome. Dis awesome, né? Okay. Goed. Awesome. So, nou, ons moet regkry vir die reis, want everything is okay. Ons moet regkry vir die reis, want dit is belangrik, okay? Jy moet elke dag oefen. Oefen. Ons werk aan Michelle. Selfoefening woord. Ons werk aan hoe het gegaan in hierdie tyd met oefeninge? Wel, ons het net gister kans gehad. So. Ons werk nog steeds aan die oefening. So ons werk daaraan, okay? So, ja, as jy wil deelneem, moet jy kyk na jou verhouding. So ons oefeninge in die Amazing Race is nie vir jou lyf nie, dit gaan oor jou verhouding met die Here. Ja. Ja, dis baie belangrik. Okay. So dit is so belangrik. So Michelle en Carla, pas ek Michelle en Carla. Michelle en Carla gaan gou opwarm. Dan gaan die seuns gou langs my kom staan. Kyk, ons gaan Carla. Hopelik, jy weet, val ek nie flou nie. O, tog. Okay, seuns. Onthou julle ons het laas gepraat van Timoteus? Nee. Ja. Okay. Ja. Ons het gepraat van hoe cool die vers is. Ah, wag. Oh, Okay. ja, man. Okay, goed. Timoteus, onthou Timoteus, 'n belangrike vers is, dit sê oefen liewer aan jou toewyding aan die Here. Nie net jou liggaam nie, want dit is belangrik hè, want ons verhouding met die Here is belangrik. Onthou ons het gesê trots aan gebed. Iewers het ons gepraat van gebed is belangrik en julle moet sterk en reg en alles en gebed. So. 1 Timoteus 4 vers 7 tot 10 sê oefen jou liewer om in toewyding aan God te lewe, om jou liggaam te oefen het wel 'n bietjie waarde, maar om in toewyding aan God te lewe het in alle opsigte groot waarde. Kyk, so. En ons gekyk na gebed. So. Hierso. Hier het ons gesê jy moet onthou om reg asem te haal en die regte strekoefeninge te doen voor die tyd, want julle het soos mal seker allerlei goed gekry en ons het dit nie reg die goed gedoen nie. Ah, oh my God. Ja. Ons werk nog daaraan. Okay. En soos ons moet asemhalings doen, asemhaling. Asemhaling vir die Amazing Race is wat? Dit is Die Bybel. Nee, wag. Bid. Dankie. Curtis? Bid. Nee, ons gaan nie sing nie. Ons gaan nie sing nie. Ah. Ek gaan ook nie sing nie, want ons gaan die vers lees. Onthou net daai lang vers in Tessalonisense? Bekadira. Kom ons lees die vers. Ek sal die naam sê en julle lees net die vers. Ons gaan ons lank gaan. Goed, so 1 Tessalonisense 5 vers 17 sê, Bid gedurig. Ja, so gebed moet vir ons natuurlik soos 'n asemhaling wees. So, haal jou asem. Ja. Nee. So, soos jy asemhaal, so moet jy dit. Soos jy asemhaal, so moet jy onthou om te dit, want dit is baie belangrik. Onthou ons het dit gesê. Ja. Maar daar's nog 'n ding. Daar's nog 'n ding. Ha! Vitamine B12. Wow. Wat is dit? Nee, Sit die nee. 12de blikkie wat jy Vitamines. Ja. So waar is die goals? Ons kort goals. Want hierdie is nou weer belangrik. Okay, Dis nou ons weer 'n nuwe stukkie wat ons moet byleer. So, julle is reg om te hardloop nou. Yes. Ja, soort van, ja, Sure, ja. hulle het 'n bietjie opgewarm en alles. Hulle het gesê hulle gaan 'n bietjie hardloop om te kyk hoe fiks is hulle al vir die hele storie. So, okay, so reg. Okay. Julle weet waar om te hardloop. Ek is julle uitgemerk daar buite. Okay. O, oh, Okay, okay. so julle reg. Ek sien die kar nog Gestrek nie. Ons het nou net. Ons het nou nou net. almal uitgestrek en hulle nog gestrek. Ja. O ja. En asem gehaal. Oh, dis reg. Okay. Okay, goed. Op julle merke. Gereed. Nee! Okay, wag asseblief. Ons het een haastige hoender dat hy weg het. Kom nou, kom terug. Wat? Ek Dis het net unfair. gesê gaan. Nee. Ek sê nog nie. O, jammer. Hier is hy hier. Okay. Op julle merke. Gereed. Gaan. Hoi, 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 hoi. Hardloop, hardloop. Kyk hoe hulle hardloop. Hardloop reg. Moenie. Oeh. Ag. Oh, jy kom weer terug, jy kom weer terug. Oh. Hoe het dit gegaan met die hardloop? Ek het op 'n klip getrap en nou is my voet baie seer. Jou skoene is uit. Ja, jy het nie skoene. Wat is Ek kon nou skoene? op kouse gehardloop. Okay, hoe het gegaan met die hardloop? Het jy 'n bietjie gesukkel? Slow and steady Ja, wins the race. Het jy 'n bietjie gesukkel, bietjie Ja, so gesukkel? 'n bietjie, ja. Ja. Okay. Maar want julle vergeet om iets te vat. Wat? Vitamine. My skoene. Vitamines. Iemand waar jou skoene nou? Oh, ek weet nie. Julle het nie julle vitamines gedrink vandag nie. Maar ek hou nie van Ja. vitamines nie. Julle moet julle vitamines drink, né? Ja, dis belangrik. Vitamines. Vitamines. Dis daai Hoe kom dat? belangrik. Nee, daai is vitamines man. Was die dronk? Ja, waar is Ja. dit? Ja, wat is er op? Julle moet julle vitamines drink. Jou liggaam het dit nodig. Julle vitamines help dat julle 'n bietjie ekstra goed inneem. Dit hou jou lyf sterk. Veral Vitamien C nou, né? Veral nou dat dit winter is. Jy moet dit elke dag vat en dan beteken jou liggaam kan wegwerk. So dit is belangrik. Jy moet elke dag as jy wakker word, moet jy julle goeders drink. Sien julle saam? Ja. Soort van. Sê maar so. Nee. Dag julle nie van hardloop nie. Ons gaan vitamine en koffie kan. Nee. As 'n oefening in die klas. So, julle gaan Ja. moet help want ek sukkel om hulle vitamines vir hulle in te kry. Ek weet nie. Ek dink ek moet 'n bietjie asyn daarin gooi. Oh! Okay, nee. So, jou vitamines is belangrik. So, die amazing race gelukkig vir julle. Ons vitamines kry ons in die wat? Die Bybel. Die Bybel. Die Ons kry dit in die Bybel. Oh, ek is ja. goed julle. So ons kry ons vitamines in die Bybel. Okay. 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 Ja. Gelukkig. So jy hoef nie die Bybel te gaan eet nie. Moenie Bybel eet nie. Ons kry Maar die Bybel sê swaar. Ja, maar ons weet wat vitamines. Goed, so kom ek kyk gou vir julle ding hierso. Kyk gou vir julle hierso. Gaan julle nou afsak? Want ek wil vir julle iets wys agter julle koppe. O. Julle nou afsak. Die seun sal sak. So die Bybel is vitamine. So hierso sê ons die persoon wat in die woord van die Here sy vreugde vind, die dag en nag oordink. Dit staan in Psalms hoor. Die eerste Psalm, Psalm 1 vers 1 tot 3. Dis baie awesome, ja. Yes. So die woord van die Here, dis die Bybel. Na, die dag en nag oordink. So jy moet dit lees. Jy moet gereeld jou Bybel lees. Ja. Jy moet. Ja. So, hy sê dis is 'n boom wat by 'n waterstroom, daar's lekker baie water geplant is. En hy dra, soos 'n boom. En hy dra vrug op die regte tyd en sy blare raak nie droog nie. En hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Ja. So die Bybel is so belangrik. As jy gaan kyk Psalm 119. Jy moet dit gaan lees. Dit is baie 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 lank. Dit is. Maar lees dit sulke stukkies. Psalm 119. Hierdie is Psalm 1. Psalm 1. Hierdie is Psalm 1, Psalm 119. Die hele ding, dis nou right. Die hele Psalm 119 gaan oor hoe belangrik die Bybel is. Skrikkelik belangrik. Ag, julle die seuns kan eers nie staan, shame. Oh, So julle kan eers nie staan. oh, kom eens wag. Ek gaan kry onder. Kom eens, kom. Dat is hy. Ah, dankie. Oh, hy was daar, daai Okay, good. Die Bybel is dit nie. Alright. So gaan lees Psalm 119, Ja. né? Dis baie baie oulik. Die hele Psalm 119 gaan oor hoe wonderlik en belangrik die Bybel vir ons is. Hy praat van die woord van God, want die woord van God is eintlik die Bybel. So Ja. So die Bybel is nou die vitamienstuk elke dag moet invat om te kan hardloop. So ons moet onthou hierdie week julle moet wat doen? Michelle se gunsteling woord? Oefen! Michelle Jy moet dit saam sê, Michelle, julle moet Oefen! Michelle sal vanmiddag begin oefen. So ons gaan aan werk. Goed. En ons moet seker maak ons lees ons Bybel en ons Bid elke dag. Bid elke dag. Bid elke dag. Okay. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei. Groei. Groei! Ah, nog maar. As ek vanaand gaan slaap, is dit altyd gaan hoor. Ja. Okay, so ons gaan hierdie amazing reis hardloop. En ons moet onthou wat is ons eindpunt? Waar gaan ons eindig? Wat is vir ons belangrik? Waar Lewe. Ah, so gaan gou af, die Ewige lewe. Ons is skerm kan sien. Sien daar staan die ewige lewe. Okay, dan kan jy opkom. Okay, so dis is die eindpunt. So onthou om te oefen, nie net jou lyf nie, maar Jou hart. ja, jou kop en jou hart. Want jou verhouding met Jesus is belangrik. So Bybel lees en dit, onthou en dan sien ons hulle volgende keer, né? Ja. As jy nou nog 'n reis is, kom eens. Ja, ek is so moeg. Julle Ek is klaar. gaan slaap. En bly weet nie warm, van want dit is julle baie nie. koud. Bly warm. Ons praat julle later. Daar is baie koud. Bye.